Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordeenkingtyd. Dis vandag Woensdag, oor 2 dae is Goeie Vrydag, waar ons Jesus se kruisiging al hoe nader aan ons aantrek. Ons is hier in die gesprek wat Jesus het met Judas oor die verraai, die verloon. En ek en jy moet werk daarmee vir al die kere wat ek en jy Jesus verraai, verloon in ons selfsugtige, sondige lewe. Johannes 13:26 sê Jesus reageer daarop. Dit is die een vir wie ek 'n stukkie brood in die sous sal doop en vir hom gee. Hy vat toe 'n stukkie brood, doop dit in die sous en gee dit aan Judas, seun van Simon Iskariot. Hierdie is so direk dat Jesus die brood en die sous vat en dit vir Simon gee en sê, of vir Judas, seun van Simon Iskariot gee en sê, ek weet is jy. Ek weet is wat jy wil doen. En ek dink elke nou en dan moet ek en jy so oorkant Jesus sit en net weer in sy oë kyk en hy sê, dit is jy. Ek weet daar's slegte dae in jou lewe. Ek weet daar's dae wat jy ver van my af is. Ek weet daar's dae wat jy hardkoppig, blaatant kies om sondig te leef, ongelowig te leef, liefdeloos te leef en net te sê, Here, hoe werk ek daarmee? Ons almal het sulke dae. Ek het sulke dae waar ek net so kwaad word vir ons land, waar ek net so kwaad word vir hoe politici goed misbruik en die verkeerde rigtings dryf, dat ek so ver voel van 'n liefdevolle, genadige vergifnis Christen, waar ek net so kwaad word en net die aand ek stil word sê, Here, ek het moetswillig vandag my meer verloor, want ek word net so kwaad vir goed. En dan dink ek haar, Andries, hy gee die stukkie brood vir jou en hy sê, ek weet jy gaan droog maak, maar hier is my genade, hier is my liefde, ek kan jou vergewe. As jy na my toe kom en jy bely jou sonde en jy sê, is jammer, en jy sê, ek wil 'n meer liefdevolle mens word, hier is die stukkie brood, ek weet is jy. So ek weet, ons almal het sulke dae, ons almal het slegte oomblikke, maar kom ek en jy word nie soos Judas en ons verhard daarin, en ons weier vir genade, en ons weier om terug te keer, en ons weier om te bely. Kom ons wees nie so godsdienstig en sê, dis nie ek nie, ek sal nooit so iets doen nie. Kom ons erken, ons kry die brood, ons sê, ja Here, dis ek het slegte dae, maar dankie vir die vergifnis. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons ontvang nou die stukkie brood uit U hand uit, en ons sê, ek weet dis ek wat slegte dae het, dis ek wat party dae net so ver van U af leef, dis ek wat sonde doen. Dankie vir die genade, dankie vir die vergifnis, dankie vir die liefde, dankie vir die kruisdood wat al my sonde was. Dankie daarvoor, Here, ek neem nou U vergifnis in Jesus naam. Amen. Goed gaan en sien jou weer.